Ek groet jou vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. Altyd 'n eer en 'n voorreg om in sy naam te spreek, om 'n boodskapper te wees, 'n dienskneg van sy koninkryk. En ek wil vandag vir jou sê, ek glo en vertrou met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, dat dit wat ek vandag gaan openbaar, heel moontlik die mat onder baie mense se voete gaan uitruk, veral die wat hulle self gelowiges noem. Ek wil dit baie duidelik stel vandag, dit wat jy hier gaan hoor, gaan jy nie in die kerk hoor nie, jy gaan nie sommer daarvoor vermaan en hoe kan ek sê, wysheid ontvang in die kerke, vir dit waaroor ons vandag gaan praat nie. Dis diep, dis geestelik verskriklik baie diep. En ek kan vandag vir jou sê, ek praat uit my hart uit, ek praat nie, hier is geen voorbereidings gedoen nie. Dit wat ek hier gaan praat is 100% ervaring en hoe kan ek sê, wysheid wat ek van die Heilige Gees af ontvang het. Ons gaan vandag, gaan ons gesels oor astrale projeksie. Nou die van julle wat nie weet wat astrale projeksie is, dis wanneer jy mediteer, uit jou liggaam uit, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en daar waar jy mediteer, wat jy uit jou liggaam uit beweeg, dit is astrale projeksie, wat baie in die geestesrealm kan beweeg, rondbeweeg na verskillende plekke toe, en dit wat ek vandag gaan spreek, gaan jou moontlik 'n paar mense skok, maar ek wil vandag vir jou sê, dit is realiteit, onthou God is gees, ons moet God in gees en aan waarheid aanbid en dien. So die geestesrealm is 'n realiteit rondom ons en deur 'n gebrek aan kennis en onkunde kom soveel mense tot 'n val en ou Satan hou partytjie dat ek vandag vir jou sê, dit sal vir baie van julle vandag 'n skok wees wat ek gaan openbaar. Maar nou ja, die Here druk dit op my hart, die laaste week het iemand op my pad gekom wat astrale projeksie vir 20, 30 jaar in haar of in hom se lewe, hy of sy, maak nou seker nie saak wie, of het 'n man of 'n vrou is nie, maar wat 20, 30 jaar se ervaring het van astrale projeksie. Nou, ek, Koert Jordaan, as 'n bedienaar wat deur God bemagtig en geroep is, ek kan vir julle reguit vandag sê, vir elkeen wat na my luister, ek het persoonlik nog nooit astrale projeksie beoefen nie. Ek kan nie in diepte vir jou 100% verduidelik hoe dit lyk daar binne die geestesrealm en 100% verduidelik wat jy ervaar en beleef daarby, want ek het dit nie self in my lewe ervaar of gedoen nie. Maar baie belangrik, 'n mens moet ook net die woord spreek soos die Here dit op jou hart oplê. Dit is soos homoseksualiteit. Ek persoonlik, Koert Jordaan, wat nog nooit in homoseksualiteit, ek het dit nog nooit beoefen nie, ek kan nie, hoe kan ek amper sê, in diepte daarvan gesels, daaroor praat, en in diepte vir mense verduidelik, wat homoseksualiteit, wat fisies plaasvind alles in homoseksualiteit, want ek het dit self nooit persoonlik ervaar of beleef of gedoen in my lewe. Verstaan jy wat ek probeer aan jou verduidelik? Op die einde van die dag, as 'n leermeester, as 'n geestelike leier wat die Here geroep en bemagtig het op die 11de van die 11de 2013, moet ek my ervaring, dit wat God my kom leer het, moet ek natuurlik met almal deel en die vermaning en die waarskuwing wat natuurlik uit my mond uit gaan kom, ook vir mense wat vandag na my luister wat dit wel doen. Ek weet van mense wat glo in Jesus Christus, wat hulle self Christene noem, wat op die einde van die dag deel is van hierdie okkultiese praktyk, wat hulle uit hulle liggaam uit beweeg en hierdie geestesrealm snaakse goeters aanvang, wat ek vir jou sê, dis skokkend. En dit is wat die Here vandag op my hart kom lê, om die vermaning te spreek. En vir jou aan die ander kant wat vandag na my luister, of jy 'n Christen is of nie 'n Christen is, of jy 'n satanis is, of jy 'n ander gelowe vasgevang is, wat aan hierdie okkultiese praktyk gebind is, dit doen, dit uitvoer, dit uitleef, wat betrokke is hierby, wat ek vandag vir jou hart en duidelik vermaan en waarskie, dat die Here verafskied dit, die Here, dit dra nie die Here se goedkeuring weg nie, kort en kragtig. Ons
as die mens het absoluut niks in die geestesriem te verloor nie. Dis hoekom die engele van God daar is. En as jy uit jou liggaam uit mediteer, as jy uitbeweeg uit jou liggaam uit, maak jy jouself dadelik oop vir demoniese besetting. En ek kan vandag vir jou sê, ek het al snaakse goed in my lewe ervare beleef, en baie mense sal vandag vir my sê, maar Koert, hoe weet jy daarvan? Hoe het jy dit geleer? Hoe het God jou daar, hoe die Here jou dit geleer? En ek wil vir jou sê, my eerste 2,5 jaar, 3 jaar van my lewe was 'n leerskool vir die werk van die Here. Ek sal byvoorbeeld uitgegaan het na dorpe toe, soos byvoorbeeld daar in Mpumalanga, wat die Here my sal uitstuur daar na toe. Ek sal bevryding op 'n persoon doen, 'n man of 'n vrou of 'n seun of 'n dogter. En as ek hierdie probleem kon uitsorteer kry nie, het ek die bevryding gestop en ek het terugbeweeg na my kamer toe en daar gaan in gebed op my knie bid vir die Here, dat die Here vir my geopenbaar wat moet ek doen. Dan stuur hy my terug na daar waar ek is en dan kry ek natuurlik die deurbraak en die oorwinning wat dit aanbetref. So ja, dit wat ek praat, moet ek vandag vir sê, vat ek volle verantwoordelikheid. En dat dit 'n realiteit is wat baie van ons Christene nie verstaan nie, ons ken dit nie, ons weet dit nie, baie van ons wil nie betrokke wees daaraan nie, baie van ons wil nie slapende honde wakker maak nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, dis 'n realiteit en dit bestaan. En wie dit ook al doen, hou hulle self op met absolute siek, perverse, agterbakse, bose optredes in die geestesriem. Soos ek gesê het, ons as die mens het absoluut niks in die geestesriem te verloor nie. Dis hoekom die engele van die Here daar is. En dis hoekom die Here vandag vir my, wat Koert Jordaan is, die opdrag gee om hierdie leerstelling te maak en om vir jou te vermaan en te waarsku om op te hou daarmee. Jy sal ook vandag besef, elkeen van julle wat vandag na my luister, hoe belangrik die wapenrusting van God is. Jy gaan vandag, hoe kan ek sê, besef hoe belangrik die bloed van Jesus is, hoe belangrik om te vra vir die engele van die Here rondom jou is, hoe belangrik dit is om te vra dat God nie net die muur van vuur om Jerusalem sal wees nie, maar ook rondom jou, want jy is die hoofpriester van jou eie tabernakel, jou eie tempel, jou eie liggaam. En jy moet die wapen van lig kan opneem, jy moet die vyand kan sien vir wie wat hy is, jy moet deur God se oë na hierdie wêreld kan kyk en altyd in jou gees en jou hart besef en weet dat God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, dan sê kan jy Heilige Gees sien, dan sê hulle nee, dan sê ek vir hulle nou net so, kom Satan ook na jou toe. En soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou ook vleeslik deur mense aanval. En vir al mense wat in die okkultus is, wat baie diep vasgevang is in die okkultus, hulle doen snaakse goeders hier binne die geestesriem. En jy sal vandag besef hoe belangrik die wapenrusting is. Jy sal vandag besef hoekom trek jy hom aan. Jy sal vandag besef hoekom pleit jy die bloed van Jesus Christus oor jou huis. Jy sal vandag besef hoekom leer mense soos ek vir jou om soutoorlog te doen, jou plek op te offer aan die Here, te vra vir engele van die Here rondom jou en rondom jou huis, rondom jou perseel, om in te tree vir jou man, jou vrou, jou kinders en hierdie diepere geestelike goed aan hulle te wys en te leer. En ek kan vandag vir jou sê, die Satan sit baie van ons mense oor aan, dat ek vandag vir jou sê, maar ek glo vertrou dat die Here die woord op my mond sal hê, my tong sal knoop, en dat hy deur die krag van die Heilige Gees wat in en om my lewe die praatwerk sal doen na jou toe, en dat jy wil verstaan hoe ernstig en hoe kan ek sê, hoe gevaarlik hierdie okkultiese praktyk is. Ek sal op 'n stadium vroeg in my bediening, dan lê die Here op my hart om na 'n klein dorpie binne Mpumalanga toe te gaan. Die volgende dag, hy sal dit op my hart lê, dan sê ek dit nie vir my vrou nie. Ek sê dit vir niks en niemand nie. Verstaan my, ek hou dit vir myself. Dan sê ek dit vir my vrou, ek gaan uit. En sy hoef nie te weet waar ek gaan nie. Ek gaan nie vir sê hoe laat ek ry nie, waar ek heen ry nie, waar dit is nie, niks. Ek bly absoluut stil. Ek luister net na die stem van die Heilige Gees en ek gaan doen wat die Here vir my sê. En die volgende oggend as ek opstaan, klim ek in my kar en ek ry.
En ek vertel nie die mense waarheen ek gaan. Ek vertel nie vir hulle hoe laat ek ry, wanneer ek op pad is, niks. Ek sê absoluut niks vir hulle nie. Ek ry net na hulle toe. En weet julle wat? As ek by hulle aankom, dan staan hulle reg klaar aangetrek, dan weet hulle ek is op pad daar na hulle kant toe. Dan raak jy stil en jy wonder vir jouself, maar hoe is dit moontlik? Jy het vir niks, jy het vir niemand gesê nie, dis net 'n gesprek tussen jou en die Here in jou hart. En op die einde van die dag het die Here hierdie tipe dinge aan my kom openbaar. En ek was self gekoppel daaraan, aan hierdie bose praktyke. Meeste in die geval van hande oplegging deur valse profete, mense wat sê hulle is profete en dan is hulle besig met hierdie vorm van astrale projeksie. Daar's baie maniere hoe hierdie goed kan deel raak van jou lewe, hoe hulle dit binne jou kan plaas. En ja, so was ek gebind daaraan, my vrou, my kinders gebind daaraan. Daar was 'n ander stadium wat ek weet dit was hier oor kerstydperk, baie lang terug, ek dink is 4, 5, 6 jaar terug, het ek in my gesin en familie gaan kuier het vir mense by die Vaalrivier, op pad daarna toe het 'n vrou my gebel, en sy sê vir my, hoe gaan het, ek groet haar en ek praat met haar, sy sê vir my, sê gou vir my, is jou kinders alright? En ek sê vir hom, wat se vraag is dit? Sy sê, ek vra vir jou, is jou kinders alright? Ek sê, natuurlik is my kinders alright. Ek sit en kyk, ons bestuur, my kinders is agter my, in die kar. En sy sê, o nee, ek wil nou maar net weet. En ek het baie snaaks gevind, dit was vir my baie snaakse vraag. En sy het my net vir maandag gewaarsku en gesê, die duiwel wil ons aanval, die duiwel het 'n plan met my kinders en allerhande goeder, so sy gepraat op einde van die dag het ek dit toe maar nou maar half afgelag en ek het dit gelos en ek het by die mense gekuier en weet julle wat, as het die laatmiddag die aand teruggekom en toe by my huis aankom het ek naas alles uitgepak het opgegaan, ek het op die tweede verdieping gebly van die huis, my slaapkamer was daar, my kantoor waar ek my privaatheid het. En ek het gaan bid en my Bybelstudie begin doen en Bybel gelees en daar op my knie voor my bed gesit. En op 'n stadium klop iemand aan die deur en ek sê toe die persoon kan inkom, toe is dit my jongste seun. En ek kyk om, ek hou hom nie dop nie, ek is in die kamer, is ek besig, ek lees my Bybel, hou my plek, ek kyk glad nie op na hom, ek vraag vir hom, waarmee kan ek, hoekom soek hy my, wat is die rede, hoekom pla hy my, en hy kom sit dit op die bed, en iets sê vir my, my gees in my hart, kyk op, en toe ek opkyk, ek is op my knie voor my bed, en toe ek opkyk, toe kyk daai kind vir my half so onder sy, toe kyk hy my so aan. Toe is dit nie meer my kind wat voor my sit nie, toe is dit die duiwel wat deur hom manifesteer. En weet julle wat, na baie baie agressiewe bevryding en deur baie tig en vermaning van die Here, het God nie net my seun nie, maar ook vir almal van ons kom verlos en vrymaak van hierdie okkultiese praktyk. En ek wil vandag vir jou sê, moenie hierdie video afsit nie, want jy gaan vandag baie leer, hoor wat ek vandag vir jou sê. En die geesteswereld is 'n realiteit, en dit help jy, druk jou ore toe en sê, ek wil nie weer daarvan nie, want jy wil, as jy vandag sterf, waarheen wil jy gaan? Jy wil hemel toe gaan, die plek waarheen jy wil gaan is in gees. Die God wat jy aanbid te dien, is hy gees of vlees? Hy is gees. As jy tot bekering kom met 'n opregte hart en jy ontvang die Heilige Gees, is dit gees of vlees? Dit is gees. Verstaan my punt mooi. Die engele van God, is dit gees of vlees? Dit is gees. En dit wat baie baie belangrik is dat jy besef en weet dat die geesteswêreld is 'n realiteit. God leer vir my om alles hier buite in gees te evalueer, nie in vlees nie. Dit is hoe ek geleer is, dit is hoekom ek na 'n persoon kan kyk, of hy wit, bruin of swart is, ek gee nie om wat 'n taal hy praat, ek weet nie waarvan, maak nie saak waar hy vandaan kom, of hy 'n man, vrou of 'n kind is, as hy voor my sit, hy of sy, maak nie saak wie dit is, ek kyk ek na hulle gees, ek kyk nie na hulle in vlees nie, want Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en dit is verskriklik belangrik,
dat jy sal besef en weet, God ons Vader is in gees, die hemel is in gees, as jy die Heilige Gees ontvang, is dit in gees, die engele van die Here is in gees, en net so is Satan en sy bose koninkryk, sy demone, alles, ook in gees, nie in vlees, en jy moet besef en weet, dit waaroor geloof gaan, dit waaroor Christenskap gaan, is om absoluut te glo in dit wat jy glo geestelik, en as jy vanaf my sê, ek glo nie in Satan nie, wil ek vir jou reguit sê, dan kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie, want al twee van hulle is in gees, nie in vlees nie. So baie, baie belangrik, dit is my lewens, hoe kan ek sê, my wandel, van het ek tot bekering gekom het, my bediening ontvang het as apostel vir die Here Jesus Christus, my bediening die 11de, van die 11de 2013, ek is geroep op Jesaja 42, en dan automatisch kan jy dit gaan staaf en bevestig in Lukas 4, 18, 19, en natuurlijk Jesaja 61 vers 1 en 2, dit is, daar kan jy maar my roeping, my bediening gaan staaf en bevestig, en so het God my kom leer, hier is nie goed wat ek in die universiteit gaan snuif het, uitsnuif het, of wat iemand anders te my kom leer het nie, ek het baie foute gemaak, baie geval en opgestaan, ek het gegroei, en die Here het hierdie type dinge aan my geopenbaar. Ek het so baie in my lewe ervaar en beleef wat dit aanbetref. Ek was tot eendag in my lewe getoer gewees, waar die Here my ook na 'n dorp, in 'n klein dorpie in Mpumalanga uitgestuur het, en hy het die opdrag aan my die oggend in die Bybelstudie, is ek moet by die een route ingaan, en met die ander route moet ek uitkom, en ek moet absoluut niks eet en drink, binne die dorp, binne die perseel, die huis, waar ek ook al was nie, en ek was nog jong, onervare, ongehoorsaam ook, en ek weet, was een lang bevry, was die hele middag daar gewees, en hier by die aand, 10:30, 11:30, het die eienaar van die huis, een pizza, 2 of 3 pizza's bestel, en weet jy, op daai oomblik, as jy so geestelik moeg, en hoe kan ek sê, afgemat en uitgeput, en ek eet van die pizza, en ek drink, ek dink ek nog een kopie thee gedrink daai aand, en ek is van daar af, uit Mpumalanga, uit terug huis toe, by die huis gekom, gestort, en ek het seker 1/2 uur in my bed gelê, toe kom die lewende hel oor my, en ek was absoluut, ek was getoer gewees, ek het dadelik geweet, ek is getoer, en ek het op my knie voor die toilet geval, voor die toilet nogal, en vir die Here om verskoning gevra, en om gepleit by om my verlossing vry te maak, en wie waar die Heere het my verlosse vry, het my vergewe, en ek het nog gebid, ek sal het nooit vergeet nie, dat ek die koos wat ek geëet het sal uitbring, en dat God die geestelike regte, wat deel was van die vervloeking, van dit wat vir my gegee is, dat het gebreek sal word in Jesus Christus se naam, en so waar is wat al God in die hemel is, God is my getuie vandag, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag vir jou sê, het die Heere my verlosse vry gemaak. En so het ek geleer op die harde maniere, baie geval, baie opgestaan, baie in gate geval, en oortouwige geval, wat mense vir my gespan het, en baie geleer, met mense wat met my paie gekruis het, selfs aan huis geblei het, snaakse mense ontmoet in my lewe, en ek het die hele bevrydings, alles wat die Here vir my kom leer, het was alles 'n opdrag van die Here af, hy het my hierdie dinge kom leer, sondes wat tot die dood lei, sondes wat nie tot die dood lei nie, en dan vir elke aksie en vrees is daar 'n reaksie op jou siel en gees, en dat jy wat vandag na my luister moet besef en weet, jy het 'n vlees, 'n gees en 'n siel, dit is waaruit jou liggaam bestaan, en elke sonde wat jy doen in vlees, het 'n reaksie op jou siel en gees, en dis hoe God my kom leer het, en dis hoe hy my kom leer het van genade, dis waar hy my kom leer het van sondebelydenis en bevryding, om te besef en te weet dat sondebelydenis en bevryding twee verskillende dinge is, maar weet jy dat ons mense so onkundig is, baie van ons drink nog melk in ons geloof, ons eet die vleis nie, en dit is waar die grootste probleem is, hierdie goed word nie vir ons in ons kerke geleer nie, en dis ook om ek het geen naskoolse opleiding nie, ek het die papiere en sertifikate van waar ek gaan graad vang het na 6-7 jaar se studies daar vir theologie in die universiteit nie, ek het my wysheid, my kennis, my
Ek het die Heilige Gees van God ontvang uit die hemel uit. My wysheid, dit wat ek ervaar en beleef, dit wat God vir my leer, die leerstellings wat ek maak, het ek van God ontvang, die woord ontvang ek van hom. Hy lê op my hart wat moet gepraat word. En dit is ook hoe my baie belangrik is, dat die van julle wat vandag na my luister, julle ore sal spits, en baie, baie mooi sal luister na dit wat ek vandag na die tafel toe bring. Want dit het 'n massiewe groot impak op die mensdom van vandag, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor hierdie wêreld. Mense wat mediteer, mense wat uit hulle liggame uitgaan. Jy weet, ek het die vorige hart om so 3-4 jaar terug het 'n meisjekind op my pad gekom, en ek wil juist vandag oor haar gesels, want baie van julle moet hoor wat ek sê van haar vandag. Sy het amper opgeëindig wat sy selfmoord gepleeg het. En weet julle wat, sy was by drie of vier verskillende mense wat bevrydings gedoen het. Sy het regtig uitgereik vir hulp. En voor sy by my uitgekom het, was sy by 3-4 verskillende plekke wat sy gegaan het vir bevryding. En al 3-4 plekke het vir haar gesê, haar probleem is die geestelike verwerping wat deur haar ma se baarmoeder gekom het. Dit is waar haar wortelprobleme van haar lewe lê. 3 verskillende plekke waar sy gegaan het vir bevryding. En dan werk sy soos hulle dit vir haar opdrag gee om te doen, en dan sit sy maar net nog steeds op sak en as. Daar's geen vrug en seën in haar lewe nie. En weet jy wat, sy het op 'n stadium amper selfmoord gepleeg. En toe sy deur iemand by die kerk het sy my naam ontvang, en sy het op my pad gekom. En toe sy op my pad kom, die Here het vir my natuurlik opdrag en toestemming gegee om persoonlik met haar te kan werk, saam met haar die pad te kan stap. En ek het die wêreldse respek vir hierdie meisiekind gehad. Jy weet, sy is ek praat onder korreksie, ek dink sy is in haar 50 jarige, sy is nou in die 50s, is haar ouderdom, en hier waar ek met jou vandag praat, is sy nog nooit seksueel met 'n man verkeer nie. Sy is 'n absoluut 100% heilige offer vir God, vleeslik, maar ook geestelik na die bevryding wat sy op my pad gekom het. En ek het die voorreg gehad, die Here het vir my opdrag en toestemming gegee om saam met hierdie meisiekind te pad te stap. En op die einde van die dag, kort en kragtig, toe gaan haar ons al die probleme uit haar bloedlyne uit, beide kante, haar ma en haar pa se kant, het haar moordvloeke deurgekom. En dit is natuurlik Satan se regte om haar so aan te geval het, in 'n hoek vasgedryf, want sy amper haar eie lewe geneem, was amper selfmoord gepleeg het, want so het Satan deur haar lewe gemanifesteer. En natuurlik 'n klomp okkultiese deure wat ook oop was, soos byvoorbeeld glasie. Maar om 'n lang storie kort te maak, hierdie eerste vrou het in die jaar 2020 op my pad gekom, moeilike jaar, die jaar van COVID, wat dit uitgebreek het en al daai dingetjies, het sy op my pad gekom in moeilike tye. En weet julle wat? Sy het ervaring van astrale projeksie, 20-30 jaar se ervaring, wat sy, hoe kan ek sê, dit self gedoen het, wat sy, dit het begin by yoga, en van daar af het die instrukteur by waar sy ook al die yoga klasse of wat ook al gehad het, vir hulle geleer hoe om uit hulle lewe, om uit hulle liggaam uit te mediteer, en stadig maar seker meer en verder te beweeg, en allerlei goeder wat hulle gedoen het in die geestesrealm. Dis eintlik so interessant om daarna te luister. Ek wil vandag vir jou sê, jy wat vandag na my luister, jy sal skrik as jy astrale projeksie op YouTube, op die kanaal, sosiale netwerk gaan indruk, sal jy skrik hoeveel mense dit doen, en hoeveel mense leerstellings daar gee, en hoeveel mense vir jou wys wat om te doen om dit ook te kan doen. Maar wat daai mense nie vir jou sê nie, is as jy uit jou liggaam uit beweeg, maak jy jouself oop vir demoniese besetting. En die vermanings en die waarskuwings word nie by baie van daai leer van daai video's gegee nie. En ek wil vandag vir jou sê, hierdie meisiekind het vir my goeie vertel wat gebeur in die geestesrealm, wat jou ore sal laat tyd, wat vir jou hoendervleis sal gee, wat absoluut vir jou skokkend sal wees. Dit sal jou in ongeloof vervul. Jy kan nie glo dat daar mense is wat sulke tipe dinge doen nie.
En ek gaan 'n bietjie meer met julle deel nader soos ons deel hierdie deur hierdie video werk. Maar ek wil vandag vir julle sê dis 'n massiewe groot probleem. Nou in daai meisiekind se geval, baie van julle wat graag haar getuienis wil hoor, as julle op my bevrydingsblad staan of Jesus sterf vir Jesus se bevrydingsblad gaan, sal julle sien daar se getuienis. En daai getuienis is die einste sy wat sy haar getuienis gedeel het van wat sy ervare beleef het nadat sy gegaan het vir bevryding. En haar eerste wat jaar en 4 maande of jaar en 6 maande wat sy deel van wat sy ervare beleef het, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval en laat die geestesrealm op die einde van die dag 'n realiteit word rondom jou. En dan sal jy besef en weet, ons speel nie meer kerk nie. Ons eet die koeksisters en koffie nie, vir ons is God 'n realiteit. Ek, vir my is God teenwoordig soos ek en jy vandag met mekaar praat. En hy praat met jou. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Ek sê altyd, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet deur God gelei en gestuur word. As jy in jouself gesterf het, ten volle ontvang jy jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. En deur sy stem, hy vul jou met die Heilige Gees en deur sy stem praat hy met jou en bemagtig hy jou vir waarvoor hy jou geroep is, of jy apostel, evangelis, 'n profeet, 'n leraar is, of jy genesing doen, of jy bevryding doen, of jy geloof het, of jy woord van wysheid spreek. Dis God wat jou bemagtig om dit te doen. Jy moet jou gesag, jou autoriteit van God kan ontvang om in sy naam te spreek en op te tree. Dis verskriklik baie belangrik, want as jy optree, dinge sê en doen hier buite in die naam van die Here, en God het jou nie opdrag gegee nie, klaar Satan jou daar bo in die troonkamer aan vir ongehoorsaamheid. Ek dan daai voorbeelde kan jy gaan lees in Job 1, Job 2 en natuurlik Hebreërs 4 vers 16 wat gaan oor die genade troon, wat gaan oor die troonkamer en hoe Satan inkom en regte opeis. En ek kan vandag vir jou sê, jy kan hoe in suiwerheid en heiligheid witter as sneeu voor God lewe en voor hom staan. Beproewings en verdrukking sal daar altyd wees, aanvalle sal daar altyd wees, maar God sal jou bewaar en beskerm, hy sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie, en hy ken jou gees en jou hart. Dis hoekom God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Maar ja, om 'n lang storie kort te maak, hierdie meisiekind het hierdie week wat verby is hier by my aangekom. Sy het 'n fantastiese roeping en bediening gekry van die Here af vir Israel. Haar bediening, haar roeping, haar salwing is 100% vir Israel. En hier waar ek nou met jou praat, is sy nog al die pad besig om die Hebreëse taal te leer, te swat, om dit te skryf, om dit te hoor, te verstaan en te praat. Want op die einde van die dag gaan God haar bemagtig met ammunisie om dit wat ek vandag vir jou geleer het outomaties oor te gooi in Hebreëus en outomaties te werk met die verlore Jode tans in Israel. Baie van hulle wat op wag vir die Messias, baie van hulle wat nie eers in Jesus Christus glo nie. Ons kan sien hoe gaan dit tans in Israel. Jy sien nie die manifestasies van die Heilige Gees daar nie. Jy sien nie die karaktereienskappe van Jesus Christus. Hy is net een oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, kwaad vir kwaad vir geld, en elkeen probeer self God speel, en jy kan absoluut niks van die Heilige Gees binne daai land sien manifesteer nie. En dit waar ons in die prentjie kom, jy sien, ons is die wagte op die muur, en ons is die wat op die einde van die dag God herinner van al sy beloftes en al die rooi ligte en gevare raak sien, maar ons is eintlik net kuiergaste, net vreemdeling in hierdie wêreld. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins. En hoe kan ek sê, ons oë is gefokus op die onsigbare, nie die sigbare, maar die sigbare is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. Ons skatkis, ons beloning, ons rykdom is in die hemel. Waar jou skat is, daar sal jou hart natuurlik ook wees. En dis hoekom God vir jou ook leer om jou oë op Jesus Christus en op sy koninkryk te hou, Kolossense 3 vers 2 tot 4. Dis baie belangrik dat ons sal besef en weet, as jy in jouself gesterf en jy die Heilige Gees van God ontvang, moet jy kan vrug dra van iemand wat die Heilige Gees het. Jy moet die hemelse taal kan praat en jy moet die hart van Jesus Christus kan hê. Verstaan my punt, ek sal 10 woorde met jou praat
oor Christenskap as sal ek weet of jy die Heilige Gees in jou het of nie. En ek sal kan sien of jy deur die Heilige Gees gelei gestuur word of jy jou opdragte van die Here af ontvang en of jy net pleinweg jou eie grootste vyand is en selfs jou eie God geword het. En dit wil ek vir jou sê, hierdie meiskind, en dit is vir my verskriklik belangrik, dat die van julle wat vandag na my luister, wat nog nooit bevryding, sondebeleis en bevryding ontvang het nie, en ek sê dit met baie liefde en respect, veral by my, my bevrydingskursus deurgewerk het, die wil ek vandag vir jou sê, die kans is baie, baie goed, dat jy selfs gebind is aan die okkultiese praktyk, en jy gaan baie leer vandag, en ek kan vandag vir jou sê, dit help jy, jy gaan van hier af die foon neersit, en van nou gaan jy net die wapenrusting aantrek, en die bloedpleit en vraag vir engele, en jy moet sondebelydenis kan doen, jy moet bevryding ontvang, sodat jy siel, gees en vlees, elke facet en afdeling van jou lewe, verlos en vry kan kom, deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam, deur jou geloof in Jesus Christus. En dit wil ek vir jou sê, hier is baie ander mense wat ook bevryding doen, en nie almal van hulle is geroep nie, nie almal van hulle is gestuur nie, en baie van hulle praat in die naam van die Here en tree op, dat God hulle nooit bemagtig om dit te doen nie, en dit is wat het so gevaarlik maak, en dis hoekom ek, elke van hulle gaan verantwoordelikheid vat, vir dit wat hulle sê en dit wat hulle doen in die naam van die Here, net soos ek, daai verantwoordelikheid moet vat, en dis hoekom my bevryding, het die Here opdrag gegee, dat ek my hele bevryding op Facebook moet plaas, byvoorbeeld, dat op die einde van die dag kan die Here enige persoon na die bevrydingsblad toe stuur en hulle kan stap vir stap deur die kursus gaan werk. Dis die Koort Jordaan wat jou vry maak en dis die Heilige Gees wat jou op die einde van die dag vry maak. En ek tree dit op in geloof en in gehoorsaamheid omdat dit 'n opdrag van God is. Môre as ek sterf en ek sit my kop, ek word begrawe, ek lê onder die klippe, kan God nog steeds daai bevryding gebruik om soveel tientalle miljoene mense te help om sondebeleis te doen en selfondersoek te doen, tekenbord te gaan, deur daai vraelys te werk, mense te help om die grond goed en reg voor te berei, en dan die derde stap om deur die bevryding te werk, mense te help te onderskei teen die stem van God, om dit te toets, met hulle te deel, die troonkamer gebed, en dan natuurlik waardevolle wysheid en raad, wat gebeur na jou bevryding. En dit wat baie, baie belangrik is, as jy vandag na my luister, en jy het nog nooit die sondebeleis en bevryding deurgewerk nie, wil ek vandag vir jou sê, my raad vandag is aan jou, om so gou as moontlik dit deur te werk, sodat jy in volle suiwerheid en heiligheid voor God kan staan, en jy weet, daar is geen bloedlyn vloeke, daar is geen geestelike regte van Satan oor jou lewe nie, die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, wat hulle sal kinder van God genoem word, geseend is die vredewakers, want die koninkryk van God is juist vir mense soos hulle bedoel. So ja, dit is vir my baie belangrik, omdat na die sondebeleis en bevryding, sal jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, en sal die geestesrealing vir jou een absolute realiteit wees, en jy sal op die uitkyk wees, omdat jy die wysheid kry, omdat ek dit met jou deel, dit wat ek verniet ontvang, deel ek verniet met jou uit, en jy sal vooral in stap 2, waar die grond goed en reg voorberei word, sal ek hierdie type dinge vir jou leer, sodat jy besef en weet, hoe kan Satan jou aanval, jou gezondheid, jou finansies, jou seksualiteit, jou werk, jou besigheid, jou gesin, jou familie, jou man, jou vrou, jou kinders, jou verhouding met God, vertaan, jy sal geleer word, wat beteken om tot volle inkeer te kom, jy sal geleer word, wat God van jou verwag, jy sal leer van die geestelike gawes, en ons allemaal sal op dieselfde vlak kom, waar God jou wil heen, jy sal op die uitkyk wees, en jy sal geleer wees, om alles in geest te evalueer, en nie in vlees nie, en automatisch ook, as jy aanvallen ervaar en beleef, om te bid in die kanale in, maar die geesteswereld is verskriklik diep, en baie mense wat my ken, baie mense wat die pad saam met my stap, skies toch, sal vir jou sê vandag, dit is die hoogste bome, wat die meeste wind vang, vooral as jy getrou en gehoorsam is, want as jy sondebeleis en bevryding ontvang het, is jy een absolute bedreiging vir Satan en sy bose koninkryk, jy is een absolute struikelblok vir hom, en jy krap in sy slaai, vertel jy, God kan
hordes, duisende, miljoene siele deur jou red, deur geloof, deur gehoorsaamheid. Dit hang af waarvoor God jou roep, waarvoor hy jou bemagtig. Miskien is jy apostel, miskien is jy evangelis, miskien is jy 'n profeet, miskien is jy 'n leraar, of miskien is jy die eienaar van 'n besigheid wat God jou net meer en meer seën op die einde van die dag in God se koninkryk in te ploeg deur die saad, deur die tiendes wat jy in die koninkryk van God insaai. Dit is baie belangrik dat jy visie het, dat jy verstaan en weet waarvoor God jou opgeroep. Wat is jou geestelike gawes? En baie belangrik, hoe praat die Here met jou? Miskien met visioene, miskien met drome, deur sy woord, deur sy Bybel, deur sy stem, deur medebroers en susters. En dis ook wat ek vandag vir jou wil sê, dis verskriklik baie, baie diep. En van my kant af kan ek saam met jou in die boot uit klim, verstaan jy, ek kan jou vat tot by die dam, ek kan jou al die tipe dinge leer. En dit wat God my geleer, moet ek verniet vir jou kan leer. Maar jy is op die einde van die dag die een wat op die water moet stap, en geloof in gehoorsaamheid. En jy moet kan uitvoer, jy moet kan doen wat vir jou geleer is. En in hierdie meiskindse geval, doen jy self een guns, en gaan luister na getuienis op my bevrydingsblad. Sy kan vandag vir julle sê, na 3-4 jaar, amper 4 jaar wat sy in die bediening staan, dat die geestesrealm is van massiewe realiteit. Verstaan my punt mooi, sy haar direkte vijand is ook Satan en sy bose magte, en sy het gegroei, sy het geleer, sy het al baie geval, maar God het haar ook gevorm en maak, haar geleer, nie net om die Hebreeuwse taal te praat, maar ook automatisch, om gereeld haar sonnebelynis te doen, gereeld op 'n weeklikse basis die ou wapenrusting uit te trek en die nuwe wapenrusting aan te trek, dit wat haar geleer is, uit te leef, en waar sy aanvalle ervare beleef, om tenminste in die kanale in te bid en te luister na Godse stem. Dat ek vandag vir julle sê, ek het daar baie mense in my lewe bedien, ek het die wêreldse respek vir hierdie meiskind. Sy is my meerdere, sy is ouer as ek, maar ek kan vandag vir julle sê, sy het 'n massiewe groot roeping ontvang. Dit is vir my 'n eer en 'n voorreg om te kon afsmeer aan haar wat God vir my gegee, maar outomaties om te sien hoe groei God deur haar en hoe rig hy haar op, hoe versterk haar met wysheid, insig, kennis en krag om absoluut hierdie Hebreëse taal te kan leer, te kan skryf, te kan verstaan. Dit is ongelooflik. Maar ja, om terug te kom by die onderwerp waaroor ons praat vandag, sy kom op my pad hierdie week en sy is nie op 'n goeie plek nie. Ek het baie, baie ure gepraat, weet, hierdie dinge raak soms baie swaar op 'n mens, en partytjie kry jy 'n swaar kruis, en as jy daai kruisie wil dra nie, sal hy eindste kruis jou verpletter. Dis 'n absolute, dis 'n uitdagende pad, dis moeilik, omdat Satan jou direkte vijand is, en vir hom is jy 'n bedreiging, en as hy jou kan stil maak, jou van die map af kan vee, jou lewe vir jou ondraaglik maak, en jou tot 'n val bring, dan kan hy aangaan met wat sy slinkse, bose, perverse planne ook al is. Maar in elk geval, sy kom op my pad, en sy is nie op 'n lekker plek nie. En sy kom kuier by my 3-4 dae, kom sit sy en kuier bietjie hier by my, ons bid. Sy gebruik haar tyd om in privaat tyd met die Here te praat, terug te beweeg waar die Here haar wil hê. En wie is hy die Vrydag by my kom kuier? En wie wat Sondagoggend in my Bybelstudie druk die Here dit baie, baie sterk op my hart om met haar te praat oor die astrale projeksie. Om, dis asof die Here op my hart gelê het, sy deure oopgemaak, nie noodwendig as pres nie, maar omdat sy ongehoorsaam was aan dit wat vir haar geleer is, wat die wapenrusting aanbetref. En ek wil dit kort en kragtig vir haar stel, sy bly en verskrikkelike, verskrikkelike moeilike omstandighede. Kom dat ek vandag vir jou sê, as die woord sê, Jesus het nie die vrede gebring, maar die swaard, hy tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. As die woord vir jou sê, Lukas 12:51-53, huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2-3 en 3-2, wil ek vandag vir jou sê, dit het 'n realiteit in haar lewe geword. Matteus 13:53-58, 'n profeet word nie onder sy eie mense erken waar hy groot geword het nie, onder sy eie familiekring nie. Dis absoluut die waarheid. En al hoekom Jesus Christus vir ons daai skrifte gegee het, is om vir ons te leer dat Satan jou deur enige persoon kan aanval, of het jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, 'n vriend, 'n familielid, 'n oom, 'n tannie, 'n niggie is.
Satan kan jou deur enige persoon aanval. En baie van ons sê ons is Christene, maar dit gaan oor, daar vier verskillende dieptes, geestelike vlakte, vlakke van Christenskap. En dit is ook om die Here sê in Romeine 8:5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. En nie almal sal die geestelike aspek verstaan nie. En dit is ook om het belangrike is dat jy die Heilige Gees ontvang, dat jy die geestelike taal kan hoor, kan verstaan, kan praat, en dat ons daai wysheid met mekaar kan deel. Dit is die vinnigste wat ek kan sien of 'n persoon die Heilige Gees in hom of haar het, ja of nee. Moenie dink omdat jy vandag met my praat of na my luister, net omdat jy gedoop is, klein of groot, het jy nou die Heilige Gees in jou nie. Gaan lees Handelinge 8, daar is 'n man met die naam Simon. Jy sal lees, hy het ook gelowig geword. Hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang. Hoekom sê die woord? Omdat hy met afguns vergiftig is. Hy was aan die sonde verstrik. En net so is baie van julle wat vandag na my luister, jou moontlik ook aan sonde verstrik. En ek wil vanaf jy sê die meisjes tot op my pad gekom. Nou baie belangrik, God gebruik my as 'n instrument, as 'n leermeester, geestelike leier ook in haar lewe. Sy het op my pad gekom, ek voer dit my opdragte uit. En as die Here op die einde van die dag vir jou al die type goedes leer, en die bevryding sal jy gaan sien. Hoe belangrik is dit, meneer, mevrou, wat vandag na my luister, om jou wapenrusting aan te trek. Jou wapenrusting het 'n vleeslike betekenis en dit het 'n geestelike betekenis. Baie, baie belangrik. Die wapenrusting beskerm jou siel en jou gees. Juist teen dit wat ek nou aan julle gaan openbaar. Dis hoekom die wapenrusting daar is. Dis hoekom ek op 'n konstante basis, oggend en aand, opstaan of vir Jesus aan julle openbaar hoe belangrik dit is om jou wapenrusting aan te trek. Dit gaan nie net oor die betekenis wat dit in vlees het nie. Maar jy is 'n soldaat in gees. En weet jy wat, daai wapenrusting beskerm jou siel en gees. En weet jy wat, dit kos net een dag. Net een dag wat jy te lei is om te bid. Te lei is om Bybel te lees en te bid. Te lei is om die wapenrusting aan te trek. Dit kos net een dag om dit te doen. Sodat hierdie mense wat hierdie okkultiese praktyk in die geestesrealm te beoefen, dit die boosheid binne jou kan plaas. En ek gaan dit nou aan jou verduidelik, want dit is presies wat met hierdie meisjekind gebeur en wat op my pad gekom het. En dis outomaties die rede hoekom ek vandag hierdie leerstelling maak, omdat ek het ervaar en beleef het Sondag in my huis, toe sy by my is, op sak en as. En ek sê vir haar, sy kom sit hier by my, en ek sê vir haar, dis wat die Heer op my hart druk. Sy herken aan my. Daar was baie tye wat sy so moeg en afgemat is van die bekleierery, wat sy soms nie op 'n goeie plek is nie, wat sy net weier om. Daar's tye wat sy partykeer die Bybel gelees het, daar's tye wat sy hoe kan ek sê, nie die wapenrusting aangetrek het nie. En in swakheid het sy gegly en geval. En ja, ons almal word moeg en afgemat, maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan. Vertel jy foute gaan jy maak, niemand is perfek nie. Maar hoe meer jy val en opstaan, hoe sterker word jy 'n reus in die geestesrealm. En sal Satan later, die woord sê, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Onderwerp jou aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Dat ek vir jou sê, ek het ook al baie in my lewe gegly en geval. Maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan. En in hierdie geval het sy hier op sak en as hier by my kom sit. En ek sê, Vader, dis wat die Heer op my hart druk. Jy het jou wapenrusting nie aangetrek nie. Jy het op die einde van die dag, 'n dag of twee, wat ook al, glad nie Bybel gelees nie, gebid nie. Want jy is so moeg en uitgebrand, omdat sy konstant van die 7de Oktober 2023 konstant vir Israel bid en vir die Jode bid en vir die omstandighede in die Midde-Ooste bid. Want sy sien dit vir wat dit is en die absolute verwoede aanvalle wat in die geestesrealm gebeur. Maar sy fight en sy bid ure en ure, terwyl sy dit doen, is sy nog besig om die Hebreëse taal ook te leer. En as sy nie net met dit besig is, moet sy nog haar eie wicked skeer waar sy bly, want sy bly onder verskriklike moeilike omstandighede. Bly sy saam met van haar familielede in huis. En ek kan vanaf jou sê, dis hel op aarde, daai is hel op aarde op sy beste.
So ja, jy word na 3, 4 jaar word jy soms besien daar, ek sê altyd moenie die voet van die petrol afhaal nie, want dis presies wat Satan wil hê. In haar geval het sy gegly. En sy kom hier by my aan in die sonoggend druk die Here dit op my hart. Nou baie belangrik, sy het 20, 30 jaar se ondervinding in die geestesrealme wat sy ook astrale projeksie beoefen het. Nou baie baie belangrik, julle moet nou mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Astrale projeksie is waar mense uit hulle liggaam uit mediteer. Nou daar waar hulle uit hulle liggaam uit beweeg, kan hulle in hierdie geestesrealm rondbeweeg. Binne sekondes kan hulle op plekke wees. En dan kan hulle outomaties, dit hang af watte toestemming jy het en watte range jy het in die geestesrealm. Verstaan jy, dit hang af, dis ook maar hoë vlak van satanisme ook. En jy weet die Bybel sê as jy iets openbaar word hy van die duisternis tot die lig gebring. En Satan hou nie daarvan wat ek vandag na die tafel toe bring, maar ek sê vandag hier is hordes, duisende mense wat hulle self skuldig maak aan die praktyk, selfs mense wat hulle self Christene gelowiges, selfs geestelike leiers, profete, wat hulle self hiermee besig hou aan hierdie okkultiese praktyke, wat hulle uit hulle liggaam uitgaan, en wat hulle redes ook al is, waar hulle ook al gaan, of hulle na mense toe gaan, na persoon toe gaan, waar hulle in mense se persele in hulle huise ingaan. Kom ek vertel jou iets, dis absoluut skokkend, dis 'n realiteit. En wat hierdie mense doen, 'n hoë vlak, ek wil opsê van satanisme, is dat in die geestesrealm, baie van julle wat miskien vandag na my luister het, miskien al in julle huis, die wat onderskeiding van gees het, sal het ervaar beleef, wat jy voel iets is in by jou huis, jy kan voel as 'n teenwoordigheid. En baie meisiekinders byvoorbeeld, en selfs jong seuns en mans, sal ervaar beleef wat hulle geestelik verkrag is, seksueel, wat daar seks met hulle beoefen word, geestelik, wat hulle vasgedruk word. En dis alles deel van hierdie geestelike manifestasies in okkultiese praktyk. En ja, baie van hulle het seks in die geestesrealm met mekaar. Onthou die woord sê, as jy seks het, word jy een in gees. So baie, baie belangrik, vertel jy, as jy seksueel verkeer, word jy in die persoon een in gees. Nou baie belangrik, baie van hierdie mense, wat betrokke is by hierdie okkultiese praktyk, gaan uit hulle liggame uit, baie van hulle verkrag geestelik mense, vrouens, baie van hulle het seksuele kontak met mekaar in die geestesrealm, wat hulle seksueel verkeer met ander mense wat astrale projeksie beoefen. En dan kry jy van die wat seks het met demone ook, verstaan jy, hulle tot seks met demone. Weet jy wat doen hulle? Hulle vat daai goed, ek noem het gevalle engele, hulle vat daai goeders, en jy wat nie 'n wapenrusting aan het nie, wat dit nie aantrek nie, hulle kom plaas daai goeders in jou mondering, in jou siel en gees, in jou ora, kom val hulle jou aan, en plaas hulle hierdie goeder binnen jou ora. En ek sê vandag vir jou, of jy dit wil hoor of nie, so waar dat al God in die hemel is, met daai goed wat hulle binnen jou plaas, kan hulle alles sien wat jy sien, hulle kan alles hoor wat jy hoor, hulle kan 100% weet waar jy is, waar jy beweeg, waar, maak jy saak waar jy is, of hulle in die Kaap is, en jy is in Messina, hulle weet alles van jou, en hulle kan tot deur jou spreek, hulle kan tot deur jou praat. Ek weet waarvan ek praat, ek het 100% ondervinding, ek weet waarvan ek praat. En dit wil vir jou sê, hierdie probleem is massief en groot, en ja, ek het nooit fisies self betrokke geraak by hierdie okkultiese praktyke nie, ek was wel gebind aan daai goed, dis hoe hulle geweet het waar ek beweeg, waar ek gaan. En op die einde van die dag het God my kom verlos en vry maak, en hy het my kom leer hoe ernstig dit is, dat jy jou wapenrusting aantrek, hy beskerm jou siel en gees, juist teen hierdie okkultiese praktyk, maar ook om jou huis te sout en te salf, op een maandelikse basis. Ons kom nou daar, maar dit is wat met hierdie meiskind gebeur het. Ek praat onder korreksie, ek kan nie lekker die getal onthou nie, maar terwyl ek vir haar bid, terwyl ek vir die Here openbaar, wat ek bid, wat ek sê, Here, dit op my hart kom druk, hier is 'n probleem met hierdie meiskind, Satan het kom steel, het kom partytjie, hier is mense wat
perverse siek dinge in die gees doen en hulle daar kom bind. En wie wat, ek dink dit was 30 of 45 van daai goed, deur die krag van die Heilige, deur die bloed van die ons geloof in Jesus Christus, is hy losgekap van daai astrale projeksies, daai bindings, en deur die krag van die Heilige Gees is hy verlos en vrygemaak van dit wat binne haar geplaas is. Kom ek vertel jou iets, terwyl ek bid, ontvang sy visioen, hoe daar gat in haar lichaam is, en hoe die Here soldaat engele uitstuur, wat daai boosheid uit haar uit vry maak, wat haar verlos en vry maak van daai goed, en op die vyfde dag, hoe die seun van die Here soos 'n emmer in salwing in haar lewe ingegooi word, gesuiwer en geheilig, en dit was game set a mess, dit was die bevestiging, wat alles 'n sukses was. Sy het daar opgestaan, absoluut geskud, en het opgestaan, en die opdrag van die Here aan haar was, om weer deur die groot sondebelydenis te gaan werk, dat sy net in volle suiwerheid en heiligheid kom, en elke facet gevra vir 'n splinternuwe wapenrusting, die bloed gepleit, gevra vir die engele van die Here, en 2.5-3 uur later, toe kom sit sy by my, toe hang haar mond oop, uit verbasing, en weet jy wat, sy het my vertel, meer en meer vertel, wat hulle alles in hierdie geestesrealm doen, met astrale projeksie, en dis absoluut skokkend, en ek wil vandag vir jou sê, baie van ons kerke leer nie ons mense van dit nie, dit word in jou kerke geleer nie, want hulle het hierdie geestelike wysheid en insig, om mense te leer, hoe om dit te onderskei, hoe om dit te identifiseer, hoe om dit teen te staan, hoe om verlos en vry te kom, en dit is wat die Here my geleer het, en slaas genoeg, vir 'n lang ruk was ek stil daaroor, ek het nie baie daaroor gepraat het, tot hierdie naweek, wat die Here dit op my pad gebring het, en wat ek het natuurlik vandag met jou kan deel, en dit is ook om het belangrik is, as jy vandag na my sit en luister, ek gee nie om wat jou doem, nie jou pastoor, jou leraar, priester, profeet vir jou sê nie, ek sê vandag vir jou, so waar vir al God in die hemel is, ek vat volle verantwoordelikheid, vir dit wat ek vandag op die tafel sit, volle verantwoordelikheid, so ja, as ek lieg, as ek jou mislei en verlei, is jou bloed op my hande, gaan ek hel toe, so ek dink voor ek praat, ek dink voor ek optree, en ek weet, Satan is 'n realiteit, hy is 'n realiteit, soos die Heilige Gees in en om ons is, soos die duivel ook hier buiten, hy loop rond soos 'n brulie op soek, daar iemand om te verslind, en te verskeer, en jou in die sloot, in die gat in te trek, deur blinde leier, dit is wat gebeur, baie mense staan in die kerk, en as hulle eers geroep en gestuur deur God nie, en hulle het hulle self bemagtig, hulle het gaan leer vir 6-7 jaar, en stap hulle daar uit, en hulle sertifikaat, en hulle kennis en wysheid, dit is hulle toestem om in die naam van die Here te praat, en op te tree, te trou en te begrawe, en al die lekker dinge, en op die ouwe dag het Satan baie van ons kerke so kom infiltreer, maar ek wil nie ongevoelig of onsensitief staan in die saakie, want weet jy wat, God seën ons allemaal met 'n sekere salwing, met 'n sekere bediening, met geestelike gawes, en ons moet mekaar bedien met ons geestelike gawes, en maak nie saak wat 'n foute hulle maak nie, maak nie saak wie en wat hulle is nie, daar is genade, daar is barmhartigheid, daar is tweede kanse vir hulle ook, al wat God van hulle verwag is om hulle hand op te steek en te sê, Here, ek staan waar ek staan, ek doen wat ek doen uit myself uit, jy het my nooit daai opdrag gegee nie, jy het my nooit bemagtig nie, jy het dit nooit gestaaf en bevestig nie, en dit maak van my 'n swakkeling, 'n sondaar, dit maak van my 'n valse profeet, en ek wil graag hemel toe gaan, en ek vra dat jy my sal vergewe daarvoor, dit is al wat God wil hê, dat jy sal sondebelydenis doen, maar ook bevryding sal ontvang, want daar waar jy in die naam van die Here gepraat en opgetree het, het Satan regte gekry om jou aan te val, en ook, deur het jy oopgemaak vir Satan om deel van jou lewe te wees, want dit wat Deuteronomium 18:20 tot 22 ons leer, dis 'n sonde wat tot die dood lei, as jy die naam van die Here praat en optree, 2 of 3 getuie staaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe, vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, daar vir jou genade, maar daar waar jy daai sonde doen, wat jy optree in ongehoorsaamheid, in die naam van die Here praat en optree, dinge doen wat God jou die opdrag gegee het nie, maak jy siel en gees 'n deur oop vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val, nie, om fisies
deel van jou siel en gees te word met 'n gevalle engel, met 'n bose mag wat hy, hy word deel van jou siel en gees, dis area deur ongehoorsaamheid. Hierdie goed is alles geestelik, my liewe broer en suster. En ek wil vandag vir jou sê, dis siek hier buite. Ek sê dis siek, bose, perverse, agterbakse bose manifestasies waarmee sommige mense hulle self besig hou. En ek wil vandag vir jou sê, gee nie om wat jou doen met jou pastoor profeet. Ek sê vandag vir jou reguit in jou gesig, as jy uit jou liggaam uit mediteer, maak jy jouself oop vir demoniese besetting. Jy moet dit weet, ons het niks in die gees verloor, dis hoekom die engele van God daar is. Ek sê dit nou vir jou vir die derde keer. As jy dit doen, wil ek jou vermaan en waarsku vandag. En ek wil vir jou vermaan, ek wil vir jou sê, jy sal moet bekeer. Jy sal moet terugdraai na die Here toe. Jy sal jou saak met die Here moet gaan regmaak. Jy sal sondebrys en bevryding moet ontvang. Sodat jy verlos en vry kan kom van die regte wat Satan oor jou lewe het. Ek praat omdat ek lief is vir jou. Omdat jou siel vir my God belangrik is. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy wat vandag na my luister, kan jy verstaan hoe belangrik sondebelydenis en bevryding is? My kursus is daar, dit kos jou absoluut niks. Al wat jy moet hê is tyd. Jy moet met opregte hart na die Here toe kan kom. Jou tyd is 'n offer vir God. En net die volle waarheid sal jou vry maak. Dis dit, daar 55 vrae. En jy is eerlik en opreg. Van dit is sonde waaroor ouwe skaam is, ouwe verneder is, ouwe nie graag daaroor praat nie. Maar God ken jou hart. En weet jy wat, ons staan op die beloftes van die woord. En God staan reg om by te staan en te help. En nou verstaan jy vandag hoe belangrik sondebelydenis en bevryding is. Om siel, gees en vlees verlos en vry te kan kom van enige regte wat Satan oor jou lewe het. Selfs kettings wat hy om jou voete plaas, of het dier jou self, dier jou eie sondige natuur is, en of het dier die bloedlyne kom, om siel, gees en vlees gereinig te wees, witter as sneeu gewas te kom, dier die kraf van hy, dier die bloed van hy, dier ons geloof in Jesus Christus. Wat het jy om te verloor, as om in suiwerheid en heiligheid te kom, om te weet as hy trompet blaas, jy gaan hemel toe, jy hoef nie te sit en hakel en te wonder waarheen jy gaan nie, dat jy God in jou lewe eerste stel, dat hier waar jy, waar ons nou met mekaar praat, wat jy bereid is om te sterf vir jou medebroers en sisters, bereid is om te sterf vir Jesus Christus, vir God en sy koninkryk. En ek kan vandag vir jou sê, is nie 'n maklike pad, die baie mense wat met my paie gekruis het, sal vir jou sê, dis 'n realiteit, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval, want jy is vir hom 'n bedreiging. Dink vir jouself vandag, as Satan vir my en jou kan verwoes, as hy Israel kan verwoes, as hy al die jode van die aardbol af kan vee, as hy die nalatenskap van Jesus Christus, sy kom, sy absolute wonderwerk geboorte en die opstanding uit die dood, as hy die nagedagtenis van Jesus Christus van die aardbol kan afvee, en ook vir God, vir sy koninkryk, sy Torah, vir die geskiedenis wat deur die jode, wat die agtergrond wat deurkom, die geskiedenis, van Godse verbondsvolk en die komst van die Messias Jesus Christus en wat Satan dit van die aardbol af kan vee en ook vir my en vir jou, vir die heiligheid van Christus en die en ons medebroers en susters, as hy die Christendom van die aardbol af kan vee, triomfeer hy as die oorwinnaar van hemel en aarde, van hierdie skepping. En dit waaroor alles gaan, daar is 'n geestelike oorlog. Ons beklei onsigbare vyand, onsigbare vyand wat vir God ken, onsigbare vyand wat in die hemel was, onsigbare vyand wat ons so hoog en arrogant probeer ag het, dat hy homself bo God probeer stel het, en God het vir hom in 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval, en ja, my liewe broer en suster, almal wat vandag na my luister, hulle is hier tussen ons, hulle gebruik die wêreld, met al sy lekkernye om vir my en vir jou saam met hulle in die verderf te trek, en jy beklei nie net vir Satan en sy bose koninkrykie, jy beklei goddelose, bose, onheilige mense, wat hulle self betrokke maak by valse gelowe, by ander gelowe, by satanisme, die wat ook self ateïste, maar okkultiese praktyke soos hierdie astrale projeksie, mense wat jou aftrek, mense wat daar is om jou seun te steel,
om jou ewige saligheid van God te steel. Daar's mense hier buite wat dit doen. En so Satan jou geeslik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval. En hy kan deur enige persoon manifesteer, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, of hy in Israel bly, Australië, Engeland, Amerika, Suid-Afrika, deur enige persoon kan Satan jou deur mense aanval. En dit waar moord vandaan kom, dit waar verkrachting vandaan kom, dit waar diefstal en aanranding vandaan kom. Maar ons mense drink melk in ons geloof, ons eet nie vleis nie. En ek kan vandag vir jou sê, verstaan jy vandag hoe belangrik sonde bely en sy bevryding is? Verstaan jy dit vandag? Verstaan jy hoe belangrik is dit? Laat jy oggend en aand jou wapenrusting aantrek. Dis nie net daar om die boek vol te maak, daar is 'n doel en 'n rede, dit het 'n feestelike betekenis, ja. Dit staan nie, die helm van verlossing, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om jou heupe, skoene aan jou voete, om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand, en regterhand die twee snydende swaard, hy is drie keer skerper as ooit van tevore, die egte suiwer woord in evangelie, en daar waar hy hom aangetrek het, het hy sy betekenis in vlees, ja, maar in gees, as jy deur God se oë na jou kyk, staan jy daar met jou swaard, met jou wapenrusting aan in gees, en al wanneer hierdie swaard swaai, is wanneer jy uit die Bybel uit spreek, gaan kyk na die voorbeeld in Matteus 4, ek dink is 1 tot 11, hoe Jesus Christus vir Satan teengestaan het, uit die woord van God uit, die woord sê, ga weg van my af Satan, want die woord sê, met die Here jou God aanbid en hom alleen dien, die woord sê, mag die Here jou God nie op die proef stel nie, hy sal nie net van brood alleen lewe, van elke woord wat uit die mond van God kom, ja, die Here sal sy engele uitstuur, Psalm 91:11, om jou te beskerm, uit die woord, dis hoe jy geestesoorlogvoering doen, en dat jy sal besef, daar is 'n geestelike en vleeslike wêreld, en dis hoekom 2 Korintiërs 7:1 vir jou leer, jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, hy belofte is daar vir elkeen van ons, en dis hoekom God, mense soos ek, bemagtig, en hoe ek die prys betaal, ek kry nie salarisse nie, ek het nie dag en nag geklom mense wat my op my skouers tik vir my sê, mooi so ou seunie, daar is nie dag en nag mense wat verstaan waar deur 'n mens gaan nie, dit kom met 'n massiewe groot prys, die kruis wat ek dra is swaar, ek kan nie jou kruis ook dra nie, want myne is baie swaar, en ek wil vandag vir jou sê, dis tyd dat ons kruise optel, en dat baie van ons wat geestelik hoogmoedig is, ons harte oopmaak en sê, ek is bereid om te luister, stil te bly, doen die praatwerk, dat die Heilige Gees die praatwerk kan doen tussen ons, dat ons geleer word, hoe Satan aanval, dat ons kan leer wat sonde is, hoe breek jy die geestelike regte van Satan, hoe kry jy regte oor jou, ons wil dit deel, maar die kerk het ons vyande geword, dit klink snaaks, maar as jy oor hierdie geestelike diepte goeters praat nie, dink hulle jy is van die okkulte, hulle dink jy is vals, hulle dink hulle, jy weet nie waarvan jy praat nie, en so het God ons allemaal bemagtig, so het elke van ons talente minstuk in die hand gekry, om 'n positiewe verskil te maak, en ek wil vandag vir jou sê, as jy paaie met my gekruis het, en jy het in jou lewe die bevryding deurgewerk met 'n opregte hart, maar jy het tot 'n val gekom, wat ek vandag vir jou sê, daar is genade, daar is barmhartigheid, daar is tweede kanse, roep net na die Here, miskien is jy vandag nie op jou knie nie, maar op jou heupe, ek kan vandag vir jou sê, het gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan, ek het precies dieselfde uitdagings, en die nie meer nie, jy vir die werk wat ek doen, dit wat ek openbaar vir die laaste 10-11 jaar in my lewe, ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag na my luister, jy het toch nooit sonde blys en bevryding ontvang, en wil ek vandag vir jou sê, dat dit wat ek aan jou geopenbaar het vandag, dit wat die mense doen in die geestesreale met astrale projeksie, dit gaan nie stop nie voor jy sonde blys en bevryding gedoen het, en siel, gees en vlees, elke facet en afdeling van jou lewe gereinig is, deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van hom, deur ons geloof in Jesus Christus nie. Jy moet dit verstaan, jy moet 'n behoefte hê om dit te kan hê, jy moet 'n behoefte hê om die pad te kan stap, maar ook gehoorsaam wees, want vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Ek is 10-11 jaar in die bediening, oggend en aand, trek ek my wapenrusting aan, God in die hemel is my getuie, een keer 'n maand, salf ek my huis, sout ek my huis, want my grondgebied is opgedra aan die Here,
Elke aand van my lewe word my huis oggend en aand skoongemaak, wat ek vra vir die engel om deur hierdie perseel te beweeg. Dan pleit ek die bloed van Jesus Christus oor my huis, en ek vra vir die engele van die Here om diens te doen, nie net buite nie, maar ook binne my huis. En dat die Here self die muur van vuur om my perseel sal wees. En as mense in my huis inkom, of het familie is, of het kinders is, of het vriende is, wie ook al, as hulle uit my huis uitstap, maak ek my plek skoon, oggend en aand, omdat die geestesreal in my realiteit is. Ek ken dit, ek weet dit, ek het op 'n stadium met ek en my vrou, vrou ontvang van, ek dink sy was van Chinese afkomst, ook een Christen geword en ook die behoefte gehad om meer te leer en sy het nooit bevryding ontvang, maar sy het by ons aan huis kom kuier. Maar sy kom van die, sy is so een Chinese achtergrond, ek weet nou nie reg, anyway, sy het op die einde van die dag nog met een wit persoon kom trou ook binnen Suid-Afrika. Maar weet jy wat, ek het al ontvang hier voor Kerstyd, en haar behoefte was, sy het 'n begeerte gehad om te sien hoe hou ons Kersfees, en hoe ons tyd spandeer saam met die Here, en hoe ons eet as gesin en familie in kerk toe gaan, en net die Here loof eer en prys in daai spesifieke tydperk. En weet jy wat, ek het, soos ek gesê het, ek bly in die tweede verdieping, dis waar my kamer was, en waar my kantoor ook op daai huidige stadium in daai perseel in daai huis was. En ons het een aand gaan slaap, en weet jy wat, nee, dit is ongelooflik hoe die Here werk. Daai tyd het ek nog nie geweet, ek moet oor elke kamer die bloed van Jesus pleit nie. Verstaan jy, dis hoe ek geleer is. God het my hierdie goed gaan leer, ek het dit op universiteit gaan leer nie. Niemand hier buiten dit vir my geleer nie. Ek moes dit op die harde manier in my lewe leer. Maar eventually daai aand, hier, seker 1:00, 2:00 in die nacht, skrik my vrou wakker en sy sê vir my, Koert, iemand is in ons kamer, maar nie in vlees nie, in gees, dis 'n persoon, en sy kan nie die gesig sien nie, maar sy weet, dit is 'n vrou. En weet jy wat, dadelik het my vrou daai ongemak opgetel in haar gees, dat iemand in die vertrek, in die kamer, bo ons bed was, en dadelik toe ek begin bid, toe is dit weg. En weet jy wat, daar die Here vir my geleer, juist daai aand, om die bloed van Jesus oor my kamer te pleit, en toe my kinders by ons gebleid, elke kind pleit ek die bloed oor elke kamer, en oor die perseel oor die huis. Dis hoe ek dit geleer het, en dis wat ek om vandag vir julle sê, die geestesrealum is verskrikkelijk, verskrikkelijk diep, en hier is mense wat in die geestesrealum baie, baie lelike dinge doen, en dit vir my so pervers, siek en achterbaks en boos. Maar weet jy wat, nee, so kom hulle in hoeveel mense sy huis is, sonder dat jy daarvan weet. Hulle kan sien wat jy in jou huis doen, hulle kan selfs sien wat jy in die badkamers doen, hulle kan sien wat jy in privaatheid doen. Dis 'n goddelose, bose praktyk, okkulte, en God het ons nie geskape vir dit nie. Maar dit is vir die mense lekker, want dit is mag in hulle hand, en hulle dink hulle beheer, en hulle dink hulle smart, hulle dink hulle slim, hulle het groter as God geword. En ek sê vandag vir jou, ek praat, ek maak hierdie leerstelling vandag, om juist vir mense soos hulle te sê, stop waarmee jy besig is, want dit kan jou plek in Godse koninkryk kos. Ek gee nie om wat jou dominee, jou pastoor, jou leraar, priester, profeet vir jou sê, en ek sê vandag vir jou, dit is een leen uit die put van die hel, dit is goddeloos, dit is boos, dit is achterbaks, dit is van die okkulte, dit is siek. En ek sê vandag vir jou, jy sal moet bekeer. Baie mense wat vandag na my luister, het miskien in hulle lewens ervaar en beleef hoe 'n gees aan hulle kom peter deur die nag, hulle kom aanval deur die nag, hulle jou moontlik verkrag seksueel met hulle verkeer in gees. Hoeveel van julle wat vandag na my luister kan jou moontlik saampraat, wat dit kan erken en sê, Koert, maar sulke goed het met my gebeur, Koert, ek het sulke teenwoordigheid in my huis al ervaar en beleef, in my eie lewe, voel in die hele tyd iets is nie reg nie, het voel of iets in alles dag en nag hier by my is, en ek wil vandag vir jou sê, my eerste raad wat ek vandag aan jou gee, gaan werk hier die sonneblijdenis, gaan doen bevryding, gaan werk daar deur, doen die grond, die stap 2 is so verskrik belangrijk, werk rustig, al vat het jou 'n maand, ga werk rustig daardeur, ga werk saam met my, praat, belei alles saam met my, deur die bevryding, hardop,
En ons bid vir die Here, Here verlos en maak jou vry. OK, baie belangrik. Alright. Outomaties van daar af. So my raad aan jou, gaan doen sonneblys en bevryding. Punt nommer 3. Of punt nommer 1, ja, gaan doen sonneblys en bevryding. Punt nommer 2 is maak seker jy hou by dit wat jou geleer is met die wapenrusting. Gereeld elke dag moet dit nie opslip, jy moet nie die voet van die petra afhaal nie. En gaan doen soutoorlog, gaan salf jou huis. Ten minste een keer 'n maand doen dit. Doen dit. Ek is 10-11 my bediening elke maand van my lewe. Doen ek dit. Weet jy, hulle het al 2-3 keer by my perseel probeer inbreek. Hulle kom nie in my perseel nie. Dan sal ek op die stoep sit en koffie drink en beskei. Dan sê ek, Here, kyk daar. Daar lyk iets, ek sê, daar's iets nie reg nie. Sê die Here, ja my kind, hulle probeer inkom. Hulle sal nie in jou huis en jou perseel kom nie. Want ek bewaar en beskerm jou. En hierdie grondgebied het jy aan my opgeoffer. En hierdie perseel is ek die baas. En ek is God. En dit wat jy wil hê, jy in jou huis wil die Here dien. Julle wil God se teenwoordigheid en julle wil seker maak die Gees is reël en weet wie aanbid en dien jy. Wie is die koning van jou hart? En dit wat belangrik is, jy weet ons het daai Rebecca Brown se boek het sy ook He Came to Set the Captives Free, 'n baie geestelike, baie diep boek. Baie mense wat dit gelees het sal ook vir julle sê terwyl hulle daai boek lees, hoe was hulle geestelik aangeval? Maar sy openbaar baie dinge van astrale projeksie wat die astrale projeksie deur mense manifesteer en selfs deur diere ook. Ek wil dit duidelik stel vandag. Hoor wat ek vir jou sê. Hulle kan hierdie goed in jou diere ook plaas. En hulle kan deur jou diere spreek, hulle kan hoor deur jou diere wat jy praat, wat jy doen. Ek sê vandag vir jou, dis 'n goddelose praktyk. En ek het miskien nie self die ervaring, maar ek sê vandag, ek het al baie dit geervaar en beleef en gesien, hoe Satan my probeer aanval, probeer mislei en verlei deur hierdie tipe dinge. En ek wil vandag vir sê, miskien luister jy vandag na my, en baie van julle wat miskien al die bevryding deurgewerk het, of wat met my paaie gekruis het, wat ons miskien bietjie, hoe kan ek sê, verhouding met mekaar gebreek, 'n bietjie lanklaas kontak met mekaar gehad. En miskien luister jy vandag na my. En ek het die voorreg en die eer gehad om hierdie pad saam met jou te stap, bevryding persoonlik saam met jou te doen. En miskien het jy sterk gestaan vir 'n maand of 2 of 3, maar die wêreldse bekommernisse en al die uitdagings van die lewe het jou tot 'n val gebring. En miskien is jy een van daai soort wat ook soos hierdie vrou wat by my aan huis was hierdie naweek die voet van die petrol afgehaal het, bietjie minder die Bybel gelees het, nie meer gebid het nie, en ook nie meer die wapenrustings aangetrek het nie, want dit is 'n mors van tyd, en jy verstaan, jy weet, jy vat dit later nie meer ernstig op nie, want jy is eintlik onder geestelike aanvalle, maar jy het dit in daai tyd die ervaring beleef nie, want dis hoe Satan jou geestelik aanval, hy maak jou geestelik blind en doof, hy val jou in jou emosies aan, en nou is jy te moeg, jy kan nie bid, jy kan nie Bybel lees nie, en dan los jy net alles, en dis presies wat Satan wil hê, en dan het hy jou tot 'n val gebring. Miskien luister baie van julle, dat ek die voorreg gehad het, wat met my paaie gekruis het vandag, na dit wat ek op die tafel sit. Miskien het jy vandag, 'n absolute begeerte in jou hart. 'n absolute begeerte in jou hart. Om bevry te word van dit wat hulle in jou geplaas het. En ek praat hier van mense wat nog nie sondebelydenis en bevryding ontvang het nie. Jy gaan daardeur moet werk. Ek bid meer vir mense wat dit klaar ontvang het, wat klaar sondebelydenis en bevryding ontvang het. En dit is so belangrik, ek wil nie myself net uitsonder nie, maar in hierdie vrou se geval wat op my pad gekom het, was sy by 3-4 verskillende ministries of by bedienings betrokke gewees, en al 3 daai bedienings het vir haar verkeerde inligting gegee, vir haar 'n halwe waarheid verkondig, en dis ook vandag vir jou wil sê, daai mense gaan natuurlik ook rekenskap en verantwoordelikheid moet vat, vir die manier hoe hulle die werk van die Here doen. Hier is nie monkey see, monkey do dit. Help jy kyk na my bevryding en jy wil alles soos 'n papegaai aflees en dan begin bevryding doen. Jy moet jou gesag, jou autoriteit van God ontvang. God moet jou bemagtig om dit te kan doen en jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor.
En dan kan jy natuurlik my inligting wat ek het, wat ek deel met die publiek, kan jy staaf en bevestig met God, en van daar af kan jy groei, van daar af kan jy 'n verskil maak, want ek kan nie weet waar jy is en jy kan nie weet waar ek is nie. Dit is wat so ongelooflik is. Maar weet jy wat my gebed is, wat ons bid vir mekaar, dat daar waar die Here jou uitstuur, dat hy die woorde soos koel op jou lippe sal hê, jou diensbaar en bruikbaar sal maak, en daar waar jy spreek, dat God die Gees die harte van mense sal oopmaak om dit te verstaan, dit in te neem, die saad wat jy plant, kunsmis in water sal gooi, en daai saad sal inoes as die saad ryp is. Maar miskien luister jy vandag na my, en ons het lanklaas met mekaar gesels, het lanklaas paaie gekruis, en jy het so bietjie die voet van die petro afgehaal, jy het so bietjie teruggeval, jy het so bietjie Here Here geskree, die ander kant die wêreld weer begin geniet, jy het heeltemal in die wêreld teruggeval, en jy het foute gemaak, en ek wil vandag vir jou sê, my raad aan jou is, gaan doen die groot sondebelydenis, en vertrou vir God, dat hy jou siel, gees en vlees gereinig sal kry, en ja, dat jy verlos en vry sal kom, siel en gees, baie baie belangrik, maar ek wil vanoggend vir jou bid, wat bevryding ontvang het, ja, maar wat opgeslip het, wat die wapenrusting nie meer aangetrek het, wat vanoggend besef, hier waar ek met jou praat, hoe belangrik die wapenrusting is, die wapenrusting beskerm jou siel en gees, hulle kan nie daai heilige goed in jou plaas, as jy die wapenrusting aan het nie, en meneer die predikant, dominee, pastoor, dit is hoekom daai goed daar is, om jou te bewaar en te beskerm, as soldaat van die Here. En jy kan dit maar toets met die stem van die Heilige Gees, as jy werklik die Here se stem kan hoor in jou gees en jou hart, kan jy dit maar gaan staaf en bevestig met die Here. En as jy iets anders as ek ontvang, wil ek vandaf en sê, kan een van twee dinge wees, of ek en jy luister nie na dieselfde stem nie, of ek en jy dien nie dieselfde God nie, maar ek vat verantwoordelikheid vandag, volle verantwoordelikheid vir die produk wat ek vandag op die tafel sit. Ek wil bid vir jou, wat wel bevryding ontvang het, maar wat opgeslip het, wat nie meer die wapenrusting aangetrek het, vir 'n lang ruk in jou lewe. Die kans is baie goed, dat hierdie eerste mense, wat hierdie okkultiese praktyke beoefen, nie net in Suid-Afrika, maar reg oor die wêreld, jou moontlik van daai heerlike goeders, binne jou geplaas het, in die geestesrealm, binne jou siel en gees kom plaas het, en selfs in jou aura, jou kom aanval het in daai gebied. Die Here sien, hoor en weet alles, en ek wil nou vir jou bid, ek wil vir jou bid, kom ons maak oor toe, dan bid ek vir jou. Vader, ek kom vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam, wat die weg, die waarheid en die lewe is, kom ek vanoggend op nuut na U toe, U wat God skepper is van hemel en aarde, Here, U is ek is, God van Abraham, Isak en Jakob, U wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, Heere, ek kan bid en dien U as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee ver bo dit is wat ons vra. Heere, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die leeu van Juda, die God van Dawid. Heere, daar is absoluut niks, niemand anders soos U nie. Dankie vir hierdie pragtige dag. Mag U naam verheerlik word, mag U koninkryk kom, mag U wil geskied, soos in die hemel. Heere, net so ook hier op aarde. My gebed vandag, is dat U seuns en dogters op aarde sal versterk deur die krag van die Heilige Gees wat in en om hulle lewe. Maar laat ons van ons kant af U sal verheerlik deur ons geloof en ons gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê wat help het, julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. Here, ek bid vanoggend vir elke nuwe persoon. U sien, hoor en weet alles, my God, niks is vir U verborgen nie. U weet vir elke van hulle wat vandag na my luister, wat bevrydings ontvang het, by wie hulle was, is nie my saak nie, Here. Daai mense, as hulle halwe waarheid verkondig het, of halwe werk gedoen het, gaan hulle voor U rekenskap gee, want die woord sê Jakobus 3:1, nie almal van ons moet leermeester wil wees, want ons gaan anders te beoordeel word, so rekenskap sal hulle gee, as hulle in U naam praat en optree, en U het hulle nooit geroep, nooit bemagtig nie, maar Here, ek bid vandag, vir elke wat bevryding ontvang het, wat nooit die erns van die wapenrusting verstaan het, of miskien die erns verstaan het, maar bietjie teruggeval het in die wêreld, en bietjie minder Bybel gelees het, nie meer gebid het nie, en die wapenrusting gelos het, en dit nie ernstig opgeneem het nie, wat jou moeder by my uitgekom het vir 'n quick fix, en
toe die realiteit hulle tref, hoe nader hulle kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan hulle aanval, wat die geestesrealm 'n realiteit in hulle lewens word, wat hulle moeg en afgemat geword het, en so 'n bietjie lei weggesteek het, hulle voet van die petra af gaan haal het, en Satan het hulle tot 'n val gebring. Ek pleit by U, Here, dat U hulle sal vergewe. Ja, Here, dat U hulle sal vergewe vir hulle swakhede en foute. Ons almal is nietig en klein. En ons slaan soos daai tollenaar op ons bord wat sê, Here, wees ons sondaars genadig. Maar ek bid vandag vir elkeen van dat U hulle sal vergewe en sal versterk. Dat U barmhartigheid sal toon vir 'n tweede kans, en dat Jesus Christus, dat U wil sy hand op hulle sal hê, hulle diensbaar en bruikbaar sal maak, 'n kroon op hulle koppe sal plaas, hulle sal help om hulle lampe vol te maak, die lig te laat skyn in 'n donker, siekbose, perverse wêreld hier buite. Ja, ons is die lig vir die wêreld, ons is soos 'n stad wat op 'n berg geleë is, sout van die aarde, sout irriteer, sou brand. En ek pleit by U dat U hulle sal oprig. Ons bid vir tweede kans, vir vergifnis, vir genade, dat U vergewe vir hulle swakhede, al hulle ongeregtighede, dat U hulle siele sal red in Jesus Christus se naam. Ek bid vir elkeen van hulle, almagtige God, wat miskien nie noodwendig in sonde teruggeval het nie, maar wat Here direk of indirek nie hulle wapenrustings aangetrek het nie, en deur dit, Here almagtige God, het baie mense hier buitekant wat in die okkultiese magte is, wat al hierdie siek, bose, perverse, goddelose praktyke ondersteun. Here, die wat astrale projeksie beoefen, wat uit hulle liggame uitgaan, seks het met demone, seks het met mekaar, en vrouens en seuns en mans en kinders verkrag in die gees. U sien, hoor en weet alles, vir hulle is dit alles mag, hulle dink hulle is meneere hier buite, maar U sien, hoor en weet alles, my God, niks is vir U verborgen nie, en U het my bemagtig, U het my die gesag autoriteit gee as apostelkind van God op die 11de van die 11de 2013 om namens U te spreek en op te tree in U naam. U kan judge, U kan oordeel in die troonkamer, hier waar ek nou bid en geloof, kan U judge of oordeel of ek die waarheid praat, ja of nee. En Here, as ek die waarheid praat, kom ek nou opnuut, U kan judge en oordeel. Bring ek elke liewe siel op hierdie aarde, nie net in Suid-Afrika, tot weer die eenliggaam van Christus, is nie net tot Suid-Afrika beperk, maar dis reg rondom hierdie hele wye wêreld. Trek in vandag, vir my medebroers en susters, elkeen van hulle, U ken hulle by die name, Here, want U is in beheer, U sien, hoor en weet alles, U is die almagtige God, skepper van hemel en aarde, en ek pleit vandag, U ken hulle elke by die naam, elke broer en sister van my, almal wat deel vorm van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam, in die geestesrealm, ons is 'n eenheid, ons is 'n familie, ons is die bruid, die volk van God, en die woord sê, die hand kan nie die voet verwerp nie, maar die oor ook nie die neus nie, die woord sê, as een lid lei, lei ons almal saam, en baie van hulle die voet van die petra afgehaal, baie van hulle het in swakheid tot die val gekom, en U kan judge en oordeel, U hoor my gees, my hart volg, wat ek hierdie saak inbring vir my medebroers en susters, reg rondom hierdie wêreld, elke van hulle, U ken hulle by die naam, wat ek vir U sê, Here, baie van hulle is gebind aan hierdie okkultiese praktyke, vir die wat dit doen, die goddelose okkultiese mens, wat hierdie perverse siek dinge doen, is dit mag, Here, vir hulle is dit 'n hok en 'n paak, een groot grap, maar Here, ek bid vandag, U is die almagtige God en skepper, koning van hemel aarde, en Here, U maak het baie, baie hard en duidelik, deur my mond vandag, as jy uit jou liggaam uit beweeg, maak jy jouself oop vir demoniese besetting, ons het niks in die geestesrealm verloor, dis hoekom U engele daar is, ja of nie, U kan judge en oordeel, yes or no, is ek reg of is ek verkeerd, en daar waar U judge en oordeel, dit is tot voordeel van my, dat ek die waarheid praat, gaan ons oor na die volgende stap toe, en dit is eintlik baie, baie maklik, Spreuke 18:21 sê die woord, lewe en dood is in die mag van die tong, dis wat die woord van God ons leer, Vader, U sê ook, almagtige God, hart en duidelik in Matteus 12:36 sê, dat vir elke sinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel, ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word, maar ek tree terug, Here, na Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong,
En ek pleit vandag as die U is die almagtige God skepper en koning. Daar's absoluut niks niemand anders soos U nie. Jakobus 2:19 sê die woord, glo julle daar is net een God. Die bose magte groot ook en hulle sidder van angs. Dis wat hulle tans nou doen hier waar ek bid. Wat ek intree as gesaafde kind van God wat deur U bemagtig is, nie as Koert Jordaan nie, nie as 'n man of 'n pa vir my kinders nie, maar as 'n lid van die hele liggaam van Christus. Ja, Here, dis die hoop bome wat die meeste wind vang. Maar ek tree nou in vir my medebroers en susters en Here, U weet, U kan judge en oordeel reg rondom hierdie wêreld. Kan U judge of oordeel of hierdie medebroers en susters van my toestemming gegee het? Laat hulle vir Satan toestemming gee, dat hulle hierdie mense toestemming gee wat hierdie okkultiese praktyk op hulle beoefen, wat hierdie gevalle engele binne hulle plaas, wat hulle verkrag, wat seks het met hulle, wat hulle ontwrig en ontseer hulle privaatheid ondermyn. Here, U kan judge en oordeel of elke liewe broer en suster van my wat geraak word deur hierdie okkultiese praktyke of hulle toestemming vir Satan gee het of vir hierdie mense gee het om dit in hulle lewens te doen, ja of nee. U kan judge en oordeel want hulle is die hoofpriesters van hulle eie tabernakel, hulle eie liggaam, hulle eie tempels. U kan judge en oordeel of hulle toestemming daarvoor gegee het, ja of nee. En daar waar U judge of oordeel, en dis tot voordeel van ons, Here, want ek vir U sê, hulle het nie toestemming vir Satan gegee nie, hulle het nie toestemming vir hierdie okkultiese mense wat hierdie goddelose bose praag, perverse praktyke ondersteun en doen hierdie astrale projeksie. Vader, hulle het nie toestemming daarvoor gegee nie. U kan judge of oordeel of ek die waarheid praat, ja of nee. En as U judge en oordeel, dit is tot voordeel van my, dat ek reg bid, Here, dat Satan kom regvat en wat nie aan hom behoort, of hy nou geestelik aanval of hy vleeslik aanval. U sien, hoor en weet alles by God, niks is vir U verborgen nie. Bid ek nou, dat daar waar U judge en oordeel, dit is tot voordeel van my, bid ek nou, Here almagtige God, dat die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, Here, oor ons land Suid-Afrika, reg oor die wêreld sal gaan. Here, as dit iemand, die woord sê, verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige, die woord sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal U wees, en waar 2 of 3 oor enige saak saamstem, so sal ons dit van ons hemelse Vader ontvang. Ek bid dat die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, Here, nou sal intree, sal optree. En Here, dat die engele van die Here, as dit U wil is, daai boosheid binne die mense wat daar binne in hulle geplaas is, nou sal vasbind met die 3 dubbele tou van Prediker 4:12. Here, as dit U wil is, engele sal uitstuur wat hulle sal loskap van enige siel en geestesbinding met mens, dier, selfs hemel liggaam wat nie U goedkeur en wegdra nie. En dat die engele van die Here daai boosheid uit hulle uit sal ruk, siel, gees, vlees, verstand en hart, selfs in hulle ore, elke facet en afdeling van hulle verlos en vry sal kom met die krag van die Here, deur die bloed van deur ons geloof in Jesus Christus. Bid ons nou vir daai verlossing en vrymaking in Jesus Christus se kosbare naam. Ek eer U daarvoor. Dankie vir die engele wat daai boosheid uitruk en dat U dit, dat die engele dit sal vat waar U dit wil hê in Jesus Christus se kosbare naam. Ek bid ook nou as priester, hoof en koning van my huis, maar ook as 'n gesaafde wat in U naam bemagtig is om in U naam te spreek. Here, net as dit U wil is, gee ek nou opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om my medebroers en susters, net as dit U wil is, te bemagtig met die beste wapenrusting uit die troonkamer uit. Here, as dit U wil is, gee ek opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here om daai wapenrustings oor ieder en elk van hulle nou aan te trek, of dit in Suid-Afrika, Israel, waar dit ook al is, gee ek nou opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here. Vader, net as dit U wil is, vir die engele van die Here om hulle te bemagtig en hulle die wapenrusting oor hulle aan te trek, die helm van verlossing op hulle kop, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om hulle heupe, skoen aan hulle voet om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand, regterhand die tweesnyde swaard, 3 keer skerper as ooit van tevore, die ware evangelie van God, die Bybel. Here, as dit U wil is, gee ek opdrag deur Jesus Christus vir die engele van die Here
om die bloed van Jesus Christus oor hulle uit te giet, hulle af te seël van die punte van hulle tot die punte van hulle tone. En as dit U wil is, vraag vir engele voorlinks, regs en agter hulle wat oor ons sal waak en beskerm teen enige bose aanvalle verder van buite af, geestelik of vleeslik, in Jesus Christus se kosbare naam. Ek bid ook dat die krag van die allerlei God, die krag van die Here Heer nou sal intree, sal optree teen al hierdie afgodsaanbidders, aanbidders, al hierdie mense wat deel is van hierdie okkultiese praktyke, dat U sal oordeel, straf en vergeld sal optree teen hulle, want die woord sê, Hebreërs 10:30, 31, dat die oordeel, straf en vergelding kom U toe, dit kom U koer toe nie, kom U satte toe, kom geen ander mens of hemel lichaam toe nie, dit kom U toe, en ons gee hierdie saak vir, en ons vra Here, dat U kragtig sal intree, sal optree, dat U sal oordeel, straf en vergeld, en sal optree teen die, wat Vader, die kinders aanval, die wat hulle mag misbruik, die wat self probeer God speel, die wat absoluut mislei en verlei is, dat U kragtig sal intrek, pleit ook by vandag vir U, Here, U kan oordeel, straf en vergeld, maar baie van hulle doen dit, omdat hulle voel dis reg, omdat hulle so geleer is, baie van hulle is in ketangs ingebore, baie van hulle is mislei en verlei deur Satan, hulle word misbruik deur Satan, en ek pleit vandag by U, Here, vergewe hulle my God, Here vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, as jy een slaaf van die sonde, so jy is een slaaf van Satan, dis wat jy is in die werklikheid, en ek pleit vandag by U, vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie, maar ek pleit by U, Here, dat U die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk, en in die land, in die hele wye wêreld, dat die echte suiwer woord en evangelie van Jesus na elke siel toe sal kom, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, in die land, in die wêreld, want U is die pottebakker, ons is die klei, vorm en maak ons almal soos U ons wil hê, alles tot lof en eer van U koninkryk. Ek bid het in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie dat U altyd my gebede verhoor. Gee hierdie saak vir U. In geloof, in vertroue loop ons op water. Ons vertrou onvoorwaardelik op U dat U perfekte wil en plan ook in hierdie saak sal geskied. Ek bid het in Jesus Christus aan. Dankie Here dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige. En daarvoor prys ek U heilige naam. In Jesus Christus se kosbare naam. Amen. My liewe broer en suster, almal wat vandag na my luister, gaan doen sondebelydenis, gaan vir bevryding, trek daagliks, oggend en aand, jou wapenrusting aan, baie belangrik, vierde punt, gaan salf jou huis, gaan doen soutoorlog, al die leerstellings is op Facebook beskikbaar, staan op Jesus, Stand Up for Jesus, een Facebook profiel, en selfs op YouTube en Telegram en WhatsApp beskikbaar, vra net en vir jou sal gegee word, niks kos jou geld en dis alles verniet, ek het verniet ontvang, ek moet dit verniet kan uitdeel. My gebed vandag is dat die Here hierdie leerstelling sal sien en dat jy sal groei uit en waaksaam sal wees en wakker sal wees, op rest soos duiwe versigt as 'n slange, waaksaam sal wees in die bose aanvalle van Satan hier buiten. Die geestesrealm is een realiteit. Satan is baie slinks, baie achterbaks. Baie van ons is absoluut geestelik dood. Baie van ons is geestelik blind en doof. Baie van ons drink melk in ons geloof, ons eet nie vleis nie. En dis hoekom Satan so partijkie hou. En baie van ons mense se lewens. Vir alles is daar een doel en een rede. Ga met opregte hart naar die Here toe. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. En God kyk wat in jou hart aangaan. God ken die diepste, donkerste geheim van elke van ons harte. Moet nie uitstel nie, môre is dalk te laat. Jy weet hoe lyk het oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand. Jy weet nie tot wanneer Jesus Christus, wanneer kom hy terug nie. Jou lewe kan môre, oor 'n week, oor 'n maand, kan jy jou lewe verloor. En jy wil sorg dat jy reg is. Jy moet nie uitstel nie. Jy gaan nie jou lewe na die dood reg maak. En dis hoekom my raad vandag aan jou is, maak tyd, trek die handbriek in jou lewe op, en gaan doen self ondersoek, gaan tekenbord toe, soek allereerst die koninkryk van God, en die res sal vir jou gee word, so dat jy reg is, ons lewe in 'n wêreld wat jou lewe binnen sekondes verander kan word, hoop uitstel en afstel, môre is dalk te laat, ek dank die Here vir die voorreg, dankie vir almal se liefde, julle gebede en ondersteuning, en mag ons Here deur hierdie saad wat vandag geplant is in jou gees en hart, mag ons Vader in die hemel, daardeur verheerlik word, selfs hou Jesus ook
Jesus wat aan sy regterhand sit, die Here se koninkryk, ons koninkryk daardeur verheerlik word. Ons prys die Here vir die voorreg. Dankie ons gesels gou-gou weer. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van julle spoel. En net dankie vir alles vir die voorreg. Ons praat weer. Groetnisse. Bye.